Johannes 17 vers 18. Soos U my gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle in die wêreld gestuur. Waarom sal Jesus ons in die wêreld instuur? Wanneer ons iets gewen, bemeester of oorwin het, wil ons graag ons prestasies met ons geliefdes deel. Ons wil so bietjie brag en so bietjie geloof en geprys word vir ons prestasie. Daardie triomferende gevoel is sensasiebelaaid lekker. Daai vervullende ervaring gevul met opgewondenheid, satisfaksie en verligting. Wel, Jesus wil brag en nie net bietjie nie, maar hy wil al die lof en al die eer kry vir sy prestasie van ons af. Hy wil met ons deel daardie onbeskryflike blydskap toe die krag van die Vader hom uit die dood opgewek het. Hy wag vir jou en my om sy vibe te kry. Die Heilige Gees krag is Jesus se vibe. Dis beskikbaar vir ons ook. Kom, ja kom en deel in Jesus se triomf oor die wêreld deur self die wêreld af te lê en jouself en sy lewe op te neem. Beste besluit ooit.